Goeiedag vriende, ons is by dag 4 van ons oordeenkings waar ons nadink oor God ontmoet vir jou en vir my waar ek en jy op hierdie oomblik in die lewe is. In Johannes 5 lees ons juis van die verhaal van 'n man wat 38 jaar aan 'n ongeneeslike siekte gely het. Maar hy het niemand gehad om hom in die bad van Bethesda te sit nie. Hy was afgesny van die tempeldiens, afgesny van die geloofsgemeenskap. En niemand het hulle self vir hom ontferm om in die bad van genesing te sit nie. En dit, ons moet dit verstaan, want dit is omdat hy nie die tempel kon bywoon as gevolg van sy siekte nie. En in hierdie toestand beleef die man dat hy afgesny is van God. Maar Jesus ontferm hom oor die man. En hy ontmoet die man in sy lewenssituasie, sy lewensomstandighede. En op sy plek waar hy hom op daardie oomblik in sy lewe bevind het. En dan gee Jesus aan hom 'n uitnodiging. Wil jy gesond word? In Openbaring lees ons dat Jesus sy hemelse woonplek verlaat het en sy woonplek onder ons kom maak het. God maak sy woonplek in ons lewe deur sy Gees wat in ons woon. Daarom ook dat die Here vir die man sê, gaan en moenie langer sondig nie. Sonde vir Johannes is om jou verhouding met God te verbreek. Jesus sê dis vir die man, jy is nie meer afgesny van God nie. Daar lê nou op jou 'n ander verpligting. 'n Verpligting om in 'n geloofsverbintenis met God te leef. Glo dat die Here jou ontmoet waar jy jou tans bevind. Daarom volhard in die geloof. Hou jou oog op Jesus. Die Here wat na jou toe kom en in aanhalingstekens jou wil genees van dit wat swaar op jou hart druk. Kom ek bid saam met jou. Here, U is die ware wingerdstok en ons die lote, reggesny deur U woorde. Here, ons wil aan U verbonde bly. Bly U, Here, steeds in ons. Amen.